And Lord, I've come to know the weaknesses I've seen. Oh, in me, oh, woe stripped away by the power of your love. Oh, and Lord, hold me close and let your love surround me. Oh, breathe, hold me near, yes, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me Kom ons on sing die koor nog in the vanaand. power of your love. Oh, kom ons sing die koor kerk, kom. Kitayes, Salabalo, Kitayes, Salabalo. Dank je, Jesus. Mag kasama makitali Kitayes, Salabalo. Dili makusema Mamayes, Salabalo, Kutamo. Oh, bring me near, hold me near, and draw me to your side. Oh, Lord, I'm down. Oh, I'll wait Kitayes, Nakatayes, till I'll rise up like an eagle. Oh, and I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. Net saggies, net saggies, net saggies. Spirit leads me on in the power of your love. Sing dit net saggies die koor, die koor. And hold me close, let your love surround Iban katakitli Kitayes. Nabando kushni, nabando kabakatali Kitayes. me. Hold me near, just draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like a eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. Oh, be close. Oh, and hold me Oh, kom close. aan kerk, kom ons saam bid om dit Let koor. your love surround me. Oh, bring me, Lord, bring. Hold me near and draw me to your side. Bid om vanmorgen. Oh, and as I wait, oh, hallelujah. And I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. Ek bedien net hierdie tema vir 'n tyd soos hierdie. Vir 'n tyd
soos hierdie. Ek lees vir jou Ester, die boek van Ester, die 4de hoofstuk, net die 14de vers. Ons almal ken mos die verhaal van Ester. Almal ken. Party van julle moes nou gesê het ja. Party van julle, wie's Ester? Liewe, ons almal ken die verhaal van Ester. Ek lees vir jou Ester, die 4de hoofstuk, die 14de vers. Is goed wat ek woensdag aand gelos het, wat nou nie meer is, iemand toe maar. Maar daar is dit. Ester 4 vers 14 skryf, hy sê, Mordegai praat met Ester en hy sê vir haar, en wie weet, of jy nie met die oog op 'n tyd soos hierdie, tot die koninklike waardigheid geraak het nie. Die Afrikaanse Bybel skryf dit bietjie moeilik. Ek gaan lees 'n ander vertaling, hy sê, en wie weet, of jy nie juis vir 'n tyd soos hierdie, koninklike status verkry het nie. Wie weet of jy nie dalk vir 'n tyd soos hierdie, koninklike status verkry het nie. Die ander Engelse vertaling, ek wou dit nie bysit nie, maar ek moes. Hy skryf en hy sê, who knows whether or not you were called. Ek gaan volgende week gaan ek preek hieroor. Maar vanmôre gaan ek net bedien. Who knows whether or not you were called for a time like this. Ek wil vanmôre vir iemand sê in die huis voor ek gaan bedien, dat God het bepaal. Ek wil dit net van my hart afkry. Dat God het bepaal dat jy in 'n tyd soos hierdie sal leef. Ek hoor baie keer mense sê, maar ons leef dalk in die verkeerde tyd. Ag, as ons dalk maar net so 'n paar jaar in die toekoms in kon geleef het, wanneer baie van hierdie goed waarmee die wêreld nou sukkel, verby is. Ek wil net sê, dit gaan erger raak voor dit beter geraak, net so terloops. En baie mense sê, as ek maar net 10 jaar terug, of 20 jaar terug, kon geleef het, dit sou my uitstekend gepas het. Dit voel vir my, ek leef in die verkeerde tyd. Baie mense kom en hulle sê, dat ek wens, ek was maar net op 'n ander plek gewees. Want dit voel vir my, ek is dalk op die verkeerde plek. As ek dalk nou in die Kaap was, as ek dalk nou in Australië was, as ek dalk nou hier was, of daar was, dan sou my dinge in plek geval het, maar omdat ek in Grabouw is, ek is nie skaam nie, ek is nou 'n volwaardige appeltrapper. Ek sê maar net. En baie mense, omdat ek in Grabouw is dinge so en so. Ek wil vanmôre vir jou sê, dat jy vanmôre, as jy nie dit gaan verstaan nie, dan kan ek maar net hierso stop. Ek wil vanmôre hê, dat jy moet verstaan, dat God het bepaal die tyd waarin jy sou leef. Voor die voorlegging, of die grondlegging van die aarde, het die Here bepaal, dat ek en my huisgesin sal leef in die tyd wat ons nou leef, en die Here het bepaal, dat jy en almal rondom jou sal leef in hierdie tyd. God het dit bepaal. Jy's nie 'n glips, of 'n ongeluk, of 'n fout, of 'n wat ook al nie, God het bepaal. En die Here het bepaal, dat jy op hierdie stadium van jou lewe sal wees in Grabouw, die wat van Grabouw is, en die wat na die uitsending kyk. God het bepaal, dat jy sal wees waar jy is. Want in sy alwetendheid, in sy almag, in sy grootheid, wat ek en jy nooit sal verstaan nie, maar wat ons in geloof aanvaar, in sy alwetendheid het die Here geweet en bepaal, dat dit is die seisoen, en dit is die plek, en dit is die uur. Ek wil dit weer sê vanmôre, ek voel net iets in hierdie huis. Hierdie is die seisoen, dit is die plek, en dit is die uur, waar die Here vir my en jou wil hê. So as die oomblik,
as die vyand weer vir jou sê, jy's op die verkeerde plek, op die verkeerde tyd, dan skud jy 'n bietjie. Ag, ons praat oor van die duiweltjies vanmôre. Dan skud jy daai ding van jou skouer af en dan sê jy vir hom, dis nie vir jou om te besluit nie, God het bepaal. Die Here het bepaal. Die Here het bepaal. Glory to God. Halleluja. En as God bepaal het, dan het God 'n plan. Ek wil net so 'n bietjie geloof bou. As God bepaal het, dan het God 'n plan. Hy sal nie, ek praat van myself, omdat ek nie, want baie mense hou nie daarvan dat ek hulle name noem nie, nou praat ek maar van myself. God het bepaal dat ek en my vrou in my huis moet in hierdie seisoen met ons in hierdie dorp wees. Nie omdat die Here niks wil doen nie, maar omdat die Here iets wil doen. En omdat God dit bepaal het, is ek heeltemal gelukkig en tevrede met die omgewing waarin God my geplaas het en die tyd waarin die Here my geplaas het. En dieselfde geld vir elkeen van ons. Elkeen van ons. Die Here het presies, die Here weet presies wat in jou huis aangaan. Hy weet presies wat in jou besigheid aangaan. Hy weet presies wat in jou omgewing aangaan. Hy weet presies wat by die skool aangaan. Hy weet presies wat by die universiteit aangaan. Daar's niks wat die Here nie weet nie en hy het besluit dat ek en jy leef in 'n tyd soos hierdie, in 'n omgewing soos hierdie. Raak dit al hoe stiller. Jy sien wat ons het daai ding van. Ek weet of hulle mee vandag daai liedjies in die skool sing nie. Ons het nog daai liedjies gesing in die musiekklas. Daai een wat sê, vat jou goed en trek verre. En dit is die mentaliteit van baie, ek weet nie hoekom ek so praat nie, maar ek voel vanmôre gedryf deur die Heilige Gees en ek beloof, ek gaan jou nie lank ophou nie, ek gaan volgende week hieroor bedien. En dit is baie keer, is dit die mentaliteit van baie mense. Hulle wil net vlug, hulle het altyd 'n ding wat hulle jaag. Ek wil vandag vir jou sê, ek weet nie wie sit in die huis wat wil trek nie. Ek weet nie wie sit in die huis wat wil vlug nie. Ek weet nie wie sit in die huis wat genoeg gehad het nie. Ek wil vandag vir jou sê, en jy sal in die woorde van my, sal jy onthou, jy kan nooit vir die plan van God vlug nie. En net so terloops, jy kan ook nie vir jouself vlug nie. Glory to God. Weet jy wat? Ek voel net die teenwoordigheid van die Heilige Gees vanmôre. Jy moet op 'n plek kom in jou lewe. Jy moet op 'n plek kom in jou lewe waar jy sê, Here, dankie vir die tyd waarin ek leef en dankie vir die plek waar U my ingevoeg het, want U het 'n plan en U het 'n doel met my lewe. Kom ek skinder gou. Sal nooit glo hoeveel keer staan ek daar op die trappe. Quentin, dan kyk ek vir Grabouw. Dan kyk ek so oor die dorp, dit is 'n lieflike uitsig van my huis af. Lieflik, dan kyk ek vir Grabouw, dan sê ek vir Grabouw, vir jou gaan ek bepreek hoor. Grabouw, vir jou gaan ek preek, want dis die seisoen in my lewe. Glory to God. Hou op om weg te vlug vir die seisoen in jou lewe. Hou op om te rebelleer teen die seisoen in jou lewe. Omvou jou seisoen, want die Here wat jou gebring het tot vandag toe, is dieselfde God wat jou gaan deurdra aan die ander kant. Ja, dieselfde God. Miskien is dit Esther, ek is al lank al verby Esther. Miskien is dit maybe God, it was for a time like this that God called you. Ek wil net twee goed net vinnig aanraak. Interessant, ek het die week regtig met die boek van Esther besig geraak. Soos wat ek ervaar het, die Heilige Gees my gelei het, en as ek vir jou sê, ek het regtig met hom besig geraak, dan bedoel ek het regtig met Esther besig geraak. En dit is interessant dat die skrywer van die boek Esther is nie bekend, julle weet nie wie het Esther geskryf het. Esther het nie Esther geskryf nie, net so terloops. Ons dink mos altyd as ons die Bybelname lees, die een wie se naam jy lees is die een wie die boek geskryf het. Nee. Esther het nie Esther geskryf nie. Party mense reken dit was Mordegai, ander sê Mordegai was te oud gewees, dit moes 'n jonger persoon gewees het, maar niemand weet wie Esther het hom geskryf nie. Maar ons ken die verhaal van Esther.
Ek wil dit net vinnig vir jou opsom. 'n Weeskind. Sy het nou uit 'n 5-ster huis uitgekom, hoor. 'n Weeskind. 'n Weeskind. Gaan doen jou huiswerk. 'n Weeskind in 'n vreemde land. Grootgemaak deur haar familie. Daar's baie vraagstukke rondom die boek Ester. Party reken Mordegai was sy oom, ander reken Mordegai was haar neef. Geen mens weet nie, ek aanvaar Mordegai was haar oom, soos wat ek die tydlyn uitgewerk het. Grootgemaak deur haar oom, in 'n vreemde land, ingedruk, in 'n situasie wat sy nie wou wees nie. Gaan lees die boek. Dis nie asof Ester hand opgesteek het om 'n weeskind te wees nie. Dis nie asof sy hand opgesteek het om in 'n vreemde land op te eindig nie. Dit is nie asof sy hand opgesteek het om deur familie grootgemaak te word nie. Dit is nie asof sy hand opgesteek het om ewe skielik in 'n vreemde koning se paleis te gaan bly nie. Dit is nie asof sy hand opgesteek het. Julle ken die storie van Haman en Mordegai en die galg. Landa het al daarvan gehoor. En julle ken daai storie. Dit is nie asof sy gekies het om in haar lewe in die middel van daardie probleem te sit nie. Was nie haar keuse nie. Maar dit was wat God bepaal het. Soos wat die Here baie keer my en jou lot, nie baie keer nie, soos wat die Here altyd my en jou lot bepaal. Maar jy moet vanmôre verstaan, ek praat vinnig, ek het 10 minute oor. Toe die vyand, jy moet hoor vanmôre, ek wil hê jy moet geloof, jy uitstap. Toe die vyand, deur die bose planne van 'n Haman, beplan om God te vernietig, om God se volk te vernietig. Julle weet wat vir Haman doen, bevel uitgevaardig, maak alle Jode dood. Julle ken dit. En toe Haman deur 'n bose plan bepaal, dis waar die fees van Purim vandaan kom, net so terloops die wat so die Jode se goed dophou. Toe hy bepaal het, of hy besluit het, hy gaan God se volk laat vermoor. Glory to God. Toe het God, Ester daar gesit om God se volk te red. Toe het God, Ester daar gesit om sy volk te red. Ek wil hê dat jy vanmôre moet weet, ek gaan nou aan. Ek wil hê dat jy moet vanmôre weet dat God het bepaal dat jy is waar jy is, dat jy in die tyd is waar jy is, dat jy in die omgewing is waar jy is. Hoor my, omdat die Here iets deur jou wil doen. Hy het 'n volk gered deur Ester. Kan jy vir 1 minuut dink, wat wil God doen deur jou en deur my? Kan jy vir 1 minuut dink, wat kan die Here doen deur jou en deur my? Ek het hier so neergeskryf. Jy sien, daar is 'n generasie van Esters. Vir die doeleindes van ek het nie identiteitskrisis nie, ek weet, 'n man is 'n man en 'n vrou is 'n vrou. God made them male and female, ek sê maar net. Ek verstaan die Bybel so. Maar vir die doeleindes van hierdie preek, sluit Esters mans ook in, net vir die boodskap. Hoor my vanmôre, daar's 'n generasie van Esters, manne en vroue, wat God roep. Hoe jy met my hoor vanmôre, ek voel nie ek preek dit voel of ek profeties met jou praat vanmôre, 'n generasie wat die Here roep om op te staan, om die plan van die vyand te keer. Ja, daai goddelose klomp wat saam met my werk, daai goddelose familie. Ja, familie is 'n moeilike saak. Familie is 'n moeilike saak. Kinders is 'n sensitiewe saak. Kerk is 'n moeilike saak. Gaan nie oor praat nie. Maar dink vanmôre en weet vanmôre, Ester, dat die Here het jou geroep om die plan van die vyand te keer. Het jou geroep. Jy sê jy sal altyd 2 keuses hê. Jy sal altyd 2 keuses hê. Jensen Franklin het nou dag 'n boodskap gebring oor 2 keuses. Dit is nie hy die nie. Gaan luister dit gerus.
ek kan nie sy boodskap bring nie. Maar jy sal altyd 2 keuses hê in jou lewe. Altyd 2. Jy kan of staan en kyk hoe die vyand vernietig. Jy kan jou goed vat, jy kan vertrek, jy kan weghardloop, jy kan uitstap, jy kan wegstap. Of jy kan toelaat dat God jou gebruik om 'n verskil te maak. Jy gaan altyd daai 2 keuses hê. Jy gaan altyd kan kies. Gaan ek toelaat dat God my gebruik of gaan ek net terugstaan? Want jy sien wat my plan, ek praat nie net met hierdie gemeente nie, ek kry boodskappe van baie mense af, en weet jy wat pla my, en dit is asof dit die gees van die tyd is, dit is asof daar so negatiewe, moedelose, depressiewe ding so in die lug rondhang. Daar's te veel mense wat net moet opgee. Daar's te veel mense wat net gaan sit. Daar's te veel mense wat net voel, dit is nie meer die moeite werd nie. Daar is te veel mense wat net voel, hulle sien nie meer kans vir die dag vanmôre nie. Hoor my vanmôre, as te veel mense wat sit in depressie, dan praat jy met die mooiste en die pragtigste jong mense wat 'n toekoms voor hulle het, dan sien hulle nie meer kans nie. Jy praat met mense in die mooiste gesinne, maar hulle sien nie meer kans nie, want die vyand is besig om te vernietig en daar is te veel Esters, hoor my vanmôre, 'n woord gesond deur die Heilige Gees en daar is te veel Esters wat sê, ek stel nie belang nie. Ek wil nie wees nie, ek stel nie belang nie, dat die Here maar net iets anders doen, maar ek stel nie belang nie. En terwyl ek besig raak met hierdie woord vanmôre, toe ervaar ek vanmôre, en ek wil dit vir jou sê, dit is God se plan, en dit is God se wil, dat jy sal staan, dat jy sal standpunt inneem, hoor my vanmôre, nie in jou krag nie, want jy het nie in my krag nie, want ek het nie, maar dit is God se wil, en God se plan, dat jy sal staan, en sal beweeg, in die krag, wat die Here vir jou gee, want hy sal jou deurdra. 2 Korintiërs 10:4. Die skrif het my skrif geword die laaste jaar of 2. Hy sê die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar dit is kragtig deur God om vestings neer te werp. Kragtig deur God om vestings neer te werp. Die Engels sê so mooi, the weapons of our warfare, the Amplified, are not physical. It's not weapons of flesh and blood. Hoor my vanmôre, my en jou vleeslike krag is nie genoeg nie. Ek en jy het die Here nodig. Dan skryf hy hierdie woorde, ek hou van die Amplified. Hy sê our weapons are divinely powerful. Glory to God. Kan jy lees wat die Here daar vir my sê? Kan jy lees wat die Here vir jou sê? Dat die Here sê vir jou, my kind, jou wapens van vlees en bloed gaan dit nie maak nie, maar die Here sê vir jou, my kind, veg met die wapens wat ek jou gee, veg met die krag wat ek vir jou gee, en jy sal die oorwinning behaal in die naam van Jesus. Ek wil aanbeweeg, want dit raak nou stil. Raak nou stil. Maar weet jy wat gebeur? En ek wil gou met iemand praat vanmôre. Niemand weet wie Ester geskryf nie. Maar daar's nog eens omtrent die boek van Ester wat Ester uniek maak. Daar's nog net een ander boek so in die hele Bybel. Die naam van die Here. Nou moet jy gou hoor. As jy my nie glo nie, begin lees vanmiddag. Die naam van die Here word nie een keer genoem in die boek van Ester nie. Ek het dit nie geweet, ek het dit nou uitgevind. Die naam van die Here word nie genoem in die boek van Ester nie. Hulle praat nie van die Here in die boek
Ester nie. Met respek, as jy die boek Ester lees, dan klink dit asof die Here stil is. Gaan lees hom, nie my glo nie, gaan lees hom. As jy hom lees, Ester, en jy lees daar die goddelike verhaal, die naam van die Here word nie genoem nie, dit lyk asof die Here stil is. En ek wil ons met gou vanmôre, net vir 'n oomblik, net gou, jy hoef met my eerlik te wees, maar wees ten minste met jouself eerlik. Ek het gesê, ek gaan volgende week preek, ek wil nou met jou praat. Weet jy wat, het voel partykeer, of die Here nie meer in ons storie is nie. Jy kan maar so skyn heilig lyk as jy wil. Voel partykeer asof die Here nie meer in jou verhaal is nie. Here, waar is U? En ek het al mense gehoor en sê hulle vir my, weet jy wat nie, die Here is seker besig by iemand anders, want in my lewe doen die Here niks. Het jy al so gevoel? As jy maar tevrede, ag, die Here is seker besig. Ons is mens, ons is nog geen in die hemel nie. Voel so, wat ons voel, Here, ek het probleme in my huis, ek het probleme met my kinders, ek het probleme met my werk, ek het probleme met my besigheid of my huwelik of met my gesondheid of wat ook al. Here, ek het probleme, maar Here, U is stil. Here, waar is U? Net gou, vir die wat eerlik is dit nog net ek wat so gevoel het. Here, waar is U? Want dit voel, baie keer voel ek en jy, soos die verhaal van Ester, ons voel, die Here is stil. Ek wil jou gou vertel, en jy kan my maar glo vanmôre, dat God doen altyd iets. Jy moet gou hoor, dat God, ek gaan nou vir jou iets lees, dat die Here doen altyd iets, of jy dit sien, en of jy daarvan weet of nie, die Here doen altyd iets. God werk, jy moet my hoor vanmôre, God werk waar ek en jy nie kan sien nie. God werk waar ek en jy nie kan sien nie. Luister wat sê Jesaja 45 vers 15. Voor ek het lees, ons sing daar die lied Waymaker. Maar is ons met hom net nou sing, Waymaker. Ken julle dit, Waymaker, Miracle Worker, Promise Keeper, Light in the Darkness, daar kom ek ook by. Ons sing dit, is 'n wonderlike lied. En terwyl ek bid, dis ek besig om, ek kan nie kniel regtig lank en bid nie, ek loop en bid en ek sing en ek bid en ek speel musiek as ek bid, dis maar net ek. En ek is besig om die vers te sing, en toe ek weer hoor, toe sing ek hierdie woorde wat in Waymaker is. Kyk wat staan in daardie lied. Dis nie die Bybel nie, dis 'n lied. Hy skryf, sing en ons sing dit. Hy sê, even when I don't see it, you're working. Dit is vir my so kosbaar. Even when I can't feel it, you are working. You never stop. You never stop working. You never stop working. Ek wil hê dat jy vanmôre moet weet, ek weet nie met wie ek praat nie, maar ek weet vanmôre, ek praat met iemand, dat die Here is besig, en die Here doen altyd iets, en die Here werk, waar ek en jy hom nie kan sien nie. Luister wat sê Jesaja 45 vers 15. Hy sê, waarlik, U is 'n God wat U verborge hou. Kyk wat sê die Message vertaling. Ek lees al die vertalings net so by the way. Ek het ook die meeste. Message skryf so, hy sê, clearly, you are a God who works behind the scenes. Glory to God. Ons hoef nie te sien
om te weet dat die Here werk nie. Ons hoef nie te voel om te sien dat die Here werk nie. Ons hoef nie te ervaar om te sien dat die Here werk nie. Die Bybel verklaar, terwyl ek en jy sit, terwyl ek en jy in die omstandighede is, Delisha, terwyl ek en jy maar elke dag ons kop hoog hou, is die Here besig om agter die skerms te werk waar ek en jy nie sien nie. Glory to God. You are a God who works behind the scenes. Psalm 121, ons almal ken dit. Kom ons lees gou van vers 3. Ek is amper klaar beloof. Hy sê, hy kan jou voet nie laat wankel nie. Dan skryf hy, jou bewaarder kan nie sluimer nie. Net vir die wat gewonder het, God slaap nooit. Hy sê, die Here is jou bewaarder. Die Here is jou skadu aan jou regterhand. Jesaja 64 vers 4. Skryf hierdie woorde. Ek moes dit gaan opsoek, ek het vergeet waar dit staan. Hy sê, lees gou daar. Hy sê van ouds af. Lees mooi. Ek wil nie vanmôre praat nie, ek wil hê God se woord moet by jou ingang vind vandag. Hy sê van ouds af tog, het niemand dit gehoor of verneem nie. Hy sê geen oog het 'n God gesien wat werksaam is vir wie op hom wag, behalwe U nie. Glory to God. Glory, kan ek dit vir jou sê in eenvoudige Afrikaans, dat ek en jy aanbid 'n God wat werksaam is vir ons. Hoor my vanmôre, ek wil dit vir jou in plat Afrikaans sê, die Here is besig met my en met jou saak. Halleluja. Die ander vertaling, ek het dit nie hier saam gebring nie, die ander vertaling sê, die Here werk vir ons. Maar ek wil dit nie so sê nie, want in daai konteks kan dit onrespekvol klink, en dit is nie wat ek probeer doen nie. Wat ek vandag vir jou probeer sê is, dat die Here is besig met my en jou versigtinge. Louis Giglio skryf, hy sê even, ek dink ek was oulik, ek het dit ek opgesit, ja. Hy sê, even if we do not see it, God is always working underneath the surface, behind the scenes, and orchestrating His plans and His purposes. Daar, waar ek en jy nie sien nie, is die Here besig om goed in plek te kry. Die Here praat met Job. Job is vreeslik ongelukkig, ek haas my, ek is amper klaar. Job is vreeslik ongelukkig, en Job is kwaad, en Job is glad nie lekker nie, en ek en jy sou ook nie gewees het nie. Hy verloor alles van sy kinders af, tot alles wat hy gehad het, het Job verloor, en Job is ontevrede, en Job praat met die Here, en die Here praat met Job. En ek maak 'n baie lang storie kort, en die Here sê op 'n stadium vir Job, Job, as ek die planete en die planete in hulle wentelbane gesit het, die Here sê vir Job, Job, as ek die sterre hulle name kon gee, as ek die son daar gesit het, en die maan en die planete, dan sekerlik, sê die Here vir Job, dan sekerlik is ek in staat om na jou ook om te sien. Ek wil vanmôre vir 'n gemeente in Grabouw sê, dat dieselfde God wat na Job gekyk het, is dieselfde God wat agter die skerms ook my en jou belange op die hart dra. Selfde God. Job, jy kan dit nie sien nie, maar God is besig. Halleluja. Die boek Ester, ek sluit af. Ek gaan 'n ander dag regtig oor Ester preek. Ons het nog nie uitgekom by die scepter van genade nie. Ons het nog nie uitgekom by haar koninklike kleed en al daai goed nie. Maar dinge lyk vreeslik te mekaar. En dit lyk of die vyand gaan wen. Gaan lees dit. Sy word ingedwing plekke waar sy nie wil wees nie. Sy's alleen. Haar oom sit buite die stad, want dit mag nie rigbaar raak dat hulle mekaar ken nie, want
want hy's 'n Jood en Haman gaan hom doodmaak, so hy sit nou maar daar een kant en sy's alleen en sy weet sy het een kans en as sy na die koning toe gaan en die koning kyk haar skeef aan, gaan sy haar lewe verloor. En die hele volk se voortbestaan, die hele Joodse volk se voortbestaan is op haar paar skouertjies gewees. En as jy nog 'n bietjie verder in die geskiedenis gaan inlees, is daai koning, daai spesifieke koning se paleis is nie 'n plek waar 'n ordentlike jong dame wou wees in elk geval nie. Maar dis waar sy was. Maar toe gebeur iets. Ek het nie tyd nie, ek gaan 'n ander dag daaroor bedien. Toe gebeur iets. Toe staan daar die jong weeskind. Ek beklemtoon weeskind. Wat uit haar huis uit haar omgewing, uit haar planne, alles uit is. En alles loop verkeerd. En die Bybel sê, ek sê nie so nie, die Bybel sê, sy was bang. Sy was bang. Sy was gevul met vrees. Nie sonde om bang te wees nie. Ek is ook nog baie keer bang. Ons moenie, maar dis mens. Sy was bang. Want sy het nie gesien, wat is die Here besig om te doen nie? Sy het nie gehoor, wat die Here besig is om te doen nie, want die Here is stil. En baie keer in ons lewe, Kobus, dan is dit asof die Here net stil is. En toe ewe skielik, in 1 minuut, jy met die krag nie van verstaan, en in 1 oomblik, toe sy na daar die koning toe gaan, en hy vat daar die scepter, ek gaan daaroor preek eendag, en hy lig daar die scepter op. 1 oomblik, toe val God se plan in plek. Ek het nie neergeskryf, want ek kon nie in my artikulasie 'n beter beskrywing kry nie. Ek het nie geskryf. Dit het in mekaar geval, soos die stukke van 'n legkaart, ewe skielik, in 1 minuut, toe maak Ester, sy hele lewe maak sin, die vrees maak sin, die hartseer maak sin, die gesukkel maak sin, alles wat sy nie verstaan het nie, maak sin, want God was in beheer. Glory to God. Wat het gebeur? Ek sluit af. Wat het gebeur? Daar's 'n God. Daar was 'n God wat agter die skerms gewerk het, waar sy nie kon sien nie. Kan ek vir die gemeente vanmôre oop oë 'n woord bring? Dis die woord waarmee die Here my vanmôre na die gemeente toe gestuur het. Nie 'n baie fancy preek nie, want ek het nie vanmôre een gehad nie. Ek is gestuur vanmôre om vir manne en vroue in hierdie huis te sê, glory to God, dat God is besig agter die skermse. Wees jy maar net getrou en binne oomblikke sal alles vir jou ook in plek val. Want ons aanbid nie net die God wat op die voorgrond is nie, hy is ook die God wat agter die skerms werk. En ewe skielik, toe was Ester, kan ek gaan disrespectvol wees en praat van Estertjie? En ewe skielik, toe was Estertjie nie meer 'n weeskind wat in ballingskap is nie. Ewe skielik is Estertjie die koningin, weet vanmôre wat God vir my en jou instoor het. Daar's een skrif. Ek hou my lewe lank vas aan daardie een skrif. Romans 8:28. Dis my skrif. Hy sê, want ek weet,
Ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goeie meewerk vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Jy verstaan niks, maar God verstaan. En alles gaan in plek val. Alles gaan in plek val. Alles gaan in plek val.